die begeerte om in 'n verhouding te staan met elke een van ons. Hyte begeerte dat jy honger te sal hê vir hom. 'n Honger te sal hê om by hom uit te kom. Met hom tyd te spandeer. Daar's 'n interessante gedeelte in die Bybel waar Jesus gesels van mense wat na hom toe kom in die nádoodse tydperk nie nou nie en dan sal hulle sê Here maar ons het in u naam geprofeteer en ons het die in naam duiwels uitgedryf en aanantwoord die Here hulle hy sê gaan weg van my af want ek ken jou nie Dit is interessant dat die Here dit sal sê want daar's 'n ander gedeelte in die skrif wat hy sê hy ken jou by jou naam hy is Joharub en hy weet hoeveel hare daar op jou kop is Die Here ken elke detail van jou lewe. Is dit nie interessant dat die Here sal sê, "Gaan weg my haar want ek ken jou nie." En hierdie implikasie van dit is die volgende. Is nie goed genoeg van van ons om net te weet van Jesus nie. Algee een van ons is geroep om in verhouding te staan met Jesus. Jy moet met hom gesels. Jy moet jou begeertes met hom deel. Jy moet jou moeilike tye met hom deel. Waar jy hier gaan, moet jy met hom deel. Jy moet hom vertrou en die beste is as jy moet luister na dit wat hy vir jou sê. Jy moet luister na dit wat hy oor jou spreek. Luister na sy beloftes. So 'n mooi gedeelte in Jeremia waar die, die Here sê ek is wakker oor my woord om dit te vervul. Dit is amazing om te dink dat die oomblik as God spreek, dan vergeet hy nie wat hy gesê het nie. Ons doen nie eie nie. En hy maak 'n verklaring om te sê hy is wakker oor sy woord. Hy is reg om dit te vervul. Familieak, dit is so 'n groot begeerte ek. My, my grootste begeerte is dat elke een van julle wat hier is, Jesus sal ken. Julle 'n verhouding sal staan met hom is wat jy 'n verhouding met hom staan dat jy jouself sal ontdek en dat jy sal weet hoekom jy hier is. Hoekom jy gebore is. Dis God se plan met jou. Net hy kan dit vir jou sê, net hy kan dit oor jou spreek. Alles wat jy amazing doen, hoe meer jy met hom tyd spandeer, hoe meer kom jy agter wie jy is en waartoe jy geroep is. Hoe meer jy agterkom waarvan hy hou, hoe meer kom jy agter waarvan hou jy eintlik. Dit's eintlik so 'n amazing journey. Dit is bly dat ons kon stil staan op 'n vir 'n tydperk net om geleentheid te gee dat mense kan regmaak met die Here. Maar ek wil vir jou vra as as jy weet jy is nog nie reg nie, as jy weet daar's daar's nog iets fout in jou lewe, daar's verkeerde keuses, wil ek jou keer vra asseblief moenie huis toe gaan vandag met die wete dat jy nie vir Jesus gegaan het nie. So asseblief kom gesels met my, kom gesels met enigiemand op die span. Maak reg. Lewe is kort. Via da Dorse versoek van vir ons om te bid vir Pastor Abel van uh, van Sail, wat wel sy van van Sail. Um is 'n pastoor wat die senior pastoor was van hierdie gemeente 'n hele paar jaar terug. Um wat siek is. Terwyl ons vir hom bid, wil ek somme ook vra as so daar enigiemand anders wat die Here vertrou vir 'n aanraking in hulle liggaam, wil jy net vir ons jou hand so opsteek nie? Asseblief, ek dink julle ken hom. Die drill familie. Dovere hande op asseblief. Lê julle hande op die mense. Beweeg na hulle toe. Lê julle hande op hulle. Kom ons vertrou die Here saam. In daan. Um, jy nie by die mense kan uitkom nie. Strek net 'n hand uit na hulle toe dat ons seën oor hulle kan bid. Vader, vandag terwyl ons as 'n familie hier is, ons weet dat deur u die wonde is daar vir ons genesing. Dit wat jy op die kruis gedoen het, sê dat dit volbring is. Daarom kan ons genesing verklaar oor elke persoon in hierdie plek. Daarom kan ons as familie ook bid vir Pastor Abel en genesing oor hom verklaar en lewe oor hom verklaar. Dankie vir u die dienskneg Here. Dankie vir 'n man van God wat gemeente na gemeente na gemeente gelei het en mense vertel het na u uh, van u. En ons weet Here dat u hom vandag in u hart het en elke een van ons in u hart het. Dat u vandag saam so met hom is en elke persoon in hierdie plek Here wat u vertrou verdeer brak in hulle liggame. Ons kom as 'n familie en ons verklaar lewe. Ons kom as 'n familie en ons verklaar genesing en ons verklaar nou dat daai siekte, daai krankheid, daai seer, daai pyn nou daai liggame sal verlaat in die naam van Jesus. En daar daar genesing sal wees, Here. In die heilige familie sê: Amen. Waar twee of meer saamstem, word dit so sal dit wees. Julle kan julle sitplekke neem. Dankie julle. Goed, ek is dankbaar dat jy hier is vandag en ehm um, ek is opgewonde vir dit wat die Here vandag wil doen. Ek glo regtig dat die woord wat vandag gepreek gaan word ehm um, iets is wat Vader in sy hart het vir ons as 'n familie en ook in sy hart het vir jou. So jy is op die regte plek vandag. Ehm um, ek moet myself dalk voorstel. Ek het laas Vadersdag gepreek. So hallo, ek is Jan ek is nie 'n gasspreker nie. Ek is eintlik die senior pastoor van die gemeente vir die wiele wat my nie ken nie. Dit is lekker om hieso te wees by julle. En uh's regtig vir my 'n uh, voorreg. Ons het regtig goeie vakansie gehad en as ons jou lanklaas gesien het, hoop ek dat jy ook 'n goeie vakansie gehad het en dat jy gerus het en ehm um, dat jy weer vol moed is vir dit wat die Here wil doen deur jou lewe en in jou lewe. Ons het 'n Swaziland uitreik wat oor 2 weke is. Ehm um, ons het dit nou al 'n paar keer afgekondig en Ons het 'n paar mense wat saam gaan, maar as jy graag wil saamgaan soos die land toe op hierdie uitryk om 'n verskil te gaan maak daar, asseblief kom gesels met pastoor Thuis of gee jou naam agter daar op die inligtingstoenbank. Um sodat jy kan saamgaan, gee R500 kos. Dit, dit sluit jou etes en jou verblyf in. Dit sluit nie jou vervoer in nie, maar daar's baie mense wat ry en jy kan sommer saam met die mense ry, so gesels net asseblief met hulle. Wat ons gedoen het is ons het alles wat ons sover het vir Swaziland het ons hier voor in die kerk kom sit. So uh, julle sal sien daar is swart sakke vol klere en komberse en silke goedjies en dan is ons ook bevoordeel om die een gemeente ons gaan na twee volle evangeliekerke toe daar. In die een gemeente is die heel eerste volle evangeliekerk in Swaziland waar ons gaan wees. En hulle het glad nie 'n klankstelsel nie. So ons gaan hulle bless met 'n klankstelsel. Is dit nie awesome nie? En ehm um, die Die ander gemeente wat daar is het gesê hulle het behoefte tot 'n dromstel en en monitors en die Here het ons ehm um, dit moontlik gemaak vir ons om daai goederes ook vir hulle te gaan kry so ons gaan hierdie week Pretoria toe ry en nog as dit vir hulle optel. So volgende Sondag gaan die Here dromstel ook hier staan en nog 'n paar monitors. Maar ons wil 'n beroep op julle doen asseblief familie. Ehm um, daar's klere in jou kas wat jy nie meer dra nie, daar's goed wat jy wou uitgooi, jy het die nuwe seisoen kom, as jy in die winkels instap, gaan se leer sien hulle het al somersklere daar. Ehm um, hulle maak 'n mens net dat daar 'n bietjie moed is vir die hitte wat op pad is. Wil jy nie asseblief daardie klere wat jy nie meer dra nie vir ons bring? sodat ons dit hier voor kan sit sodat ons dit vir hulle kan uitdeel. Nee, daar's 'n regtig ongelooflike groot nood daar. En dan wil ons ook 'n beroep op julle doen as jy enige bederfbare kosse wil bring. Ons het iemand gekry wat vir ons meel gesponsor het. So asseblief bring dit vir ons. Kom sit dit hier voor volgende Sondag. Volgende Sondag gaan ons as 'n familie bid vir al hierdie goederes wat ons gaan uitdeel daar en ons gaan ook bid vir die span wat op die uitryk gaan ons gaan hulle seën. So asseblief, asseblief koop somer wat ons in rondom dit en bring vir ons al hierdie goedjies sodat ons hulle kan bless. Net om jou dalk bietjie meer te verduidelik. Laas jaar toe ons daar was, het ek met die senior pastoor gesels wat die heel eerste volle evangelie kerk het daarin Swaziland. En hy praat so bietjie met hom rondom hulle nood en uh um, hoe dit met hulle gaan finansieel. En hy sê vir my hulle maandelikse inkomste by die gemeente is R300 'n maand die maandeliks inkomste vir die gemeente R300 'n maand nou hoe moet 'n pastoor lewe op so iets en hoe moet daai kerk 'n verskil maak in die gemeenskap met R300 'n maand so daar's 'n regtig groot behoefte so asseblief as die Here iets op jou hart druk lê bring dit asseblief met ons kom gesels met ons praat met pastoor Thys om um, alles in beheer van dit alles. Dan het ons ook baie ehm um, opwindende nuus. Volgende jaar begin ons 'n internship hier by ons. As gevolg van waar toe ons as 'n gemeente op pad is en en dit wat die Here besig is om te doen, ehm um, het ons nodig om mense op te rig en mense in te kry om 'n internship te hardloop. So as jy belangstel in dit, dit is eintlik net vir ouderdom 18, so as jy net klaar is met skool tot omtrent so 4 ouderdom 24 jy belangstel in dit of jou kind dalk belangstel in dit, asseblief kom gesels met ons. Hierdie is wat ons gaan aanbied. Ons gaan blootstelling ehm um, aanbied e in die volgende areas en ons wil ook graag hê dat die mense groei in die volgende areas. Kom ek lees graag vir jou. Ehm um, die eerste ding is ons wil hê dat as jy uh, by die internship instap, dat jy sal die vraag sal kan antwoord wie is ek. Ons wil ook wil hê dat jy die vraag sal kan antwoord wat wil God deur my doen? Ons gaan jou blootstelling gee in musiekopleiding, in songwriting en vocal training, in preekkunde. Ons gaan jou help om jou gawes en jou roeping te ontdek. Ons gaan vir jou blootstelling gee in kerk admin. Ons gaan vir jou opleiding gee in life skills en disippelskap. Ons gaan blootstelling in skole en ook die jeugbediening gee. Ons gaan jou help en verstaan hoe werk video editing en jou leer om video's te kan edit. Ons gaan jou help en verstaan hoe werk social media advertising. Ons gaan der blootstelling gee by kruisbestuive as funksie funksiebestuiders in videografie, opleiding in klank en multimedia, ehm um, designing soos byvoorbeeld met Photoshop. Ons gaan vir jou stuur na jeugnet toe sodat jy daar kan gaan leer en daar gaan ongelooflik baie uitreike wees en evangelisasie waarna jy blootgestel gaan wees rondom teologiese opleiding ook wat jy kan doen. So, as jy graag belangstel in dit, asseblief kom gesels met ons. Ons begin dit volgende jaar. Daar is net plek vir 6 mense. OK. Great. Kyk vir die persoon langs aan jou en vra vir hom, is jy reg? Kyk, okay, dan moet jy daai persoon jou antwoord ook. Great. Want dit reg hoe ietsie doen. Geen mense het gou geleentheid. Dit is 'n gek rol wil <laughs> hier by my. Ek het nie dit eintlik beplan nie, maar dit het nou so uitgekom. Ehm um, en hierdie is wat ek wil hê ons moet doen. Ek gaan dit nou laat ons dit nou doen en dan gaan ek dit verduidelik in my preek. So soos wat ons aangaan, sal jy dalk begin verstaan wa hoor waar hierdie gaan en hoekom ons dit dit doen. Maar jy gaan baie mooi moet saamwerk want as jy nie gaan saamwerk en jy dan gaan hierdie plan nie werk nie. So hierdie is ongelooflike din wil. Melifani, mag ek jou kom help asseblief? Hierdie is ongelooflike dun wil en dit is ek weet nie hoe lank as hierdie rol nie. Hooplik is hy lank genoeg om deur hierdie hele kerk te gaan. So net voordat jy gaan, laat ek net gou verduidelik. Ehm um, so omdat hierdie tou so dun is, kan hy baie maklik breek. Daar's eintlik 'n rede ook daarvoor, want julle sal nou-nou sien dat hierdie Ky stop stop stop. Dat julle gaan nou-nou sien dat hierdie eintlik die eenheid voorstel wat um, in ons gemeente is. En ek weet nie of julle agtergekom het nie, maar eenheid kan ongemak ongelooflik maklik gebreek word. En wat ons gaan doen is, ek wil hê hey, ons moet hierdie rol aanpas deur die aisles. So ek weet nie of hy lank genoeg gaan wees nie. Kom ons hoop so. As hy nie lank genoeg is nie, dan sal ons maar verdere plan maak. Maar soos wat hy aangepas word terwyl ek preek, asseblief, moet nou nie so fokus op die wil nie is regtig net 'n stukkie pink wol. So dit is al oh, wat jy, jy heef. Regtig net om kyk daarvoor en en in bewondering te wees daaroor. En luister asseblief na die boodskap, maar moed asseblief nie laat die tou breek nie. En dan wil ek 'n volgende vra. As die tou by jou gekom het en hy het gebreek, asseblief in die middel van my preek waar ook al ons is, steek asseblief jou hand op. OK, so dit reg. Dit gaan nie 'n profetiese verklaring wees dat jy die een is wat die eenheid verbreek nee, nie. Moenie worry nee. <laughs> dis nie. Dit is nie dit is nie waar dit gaan nie. Ons wil dan net seker maak dat ons hom weer reg. Dis dis ongelooflik belangrik. Okay. So as dit reg, so kan jy asseblief so begin hier so aan julle aisle en gaan julle so af. Pas hom asseblief my aan. Moet hom ook asseblief nie so trek dat julle my Bybel aftrek nie, want ek het my Bybel nodig vandag om met julle te kan gesels. Goed. So soos wat hulle nou aangaan, kan jy asseblief nou my luister. Het jy geweet dat dit onmoontlik is om 'n liefde te hê vir Jesus Christus as jy nie 'n liefde het vir sy woord nie? Dit is onmoontlik om die woord van God en Jesus Christus te skei van mekaar af, want Jesus is die woord van God. Johannes 1. En daarom is dit so belangrik vir elke een van ons dat wanneer ons 'n verklaring maak om te sê dat ek is ongelooflik lief vir Jesus, dan beteken dit dat jy nie net met Jesus tyd spandeer nie, maar dat jy in sy woord tyd spandeer. Baie mense sê vir my nee, maar hulle weet nie hoe om die Here se stem te hoor nie. Kan ek vir jou sê dat God se stem klink baie keer soos die woorde wat hier binne-in is. En as jy wil leer hoe om God se stem te hoor, dan beter jy tyd spandeer in hierdie woord sodat jy kan weet hoe om God se stem te hoor. Dis ongelooflik belangrik. Die belangrike ding is as jy moet weet hoe gaan hy klink en jy moet weet wat hy gaan sê. Ek gou van wat in Lukas 24 vers 45 gebeur. As jy notas neem, asb lief skryf dit neer as 'n amazing skrifvers. Daar staan: Die Here het die disippels se verstand oopgemaak om die skrif te verstaan. Lukas 24 vers 45. Die Here het die disippels se verstand oopgemaak om die skrif te verstaan. Elke een van ons het nodig om hierdie te kan verstaan. Nou, ek het al soveel keer met mense gesels, selfs met my, hulle sukkel om Bybel te lees want die Bybel is vir hulle boring. Dis oké, okay, ek het ook al so gevoel. Ek het ook al gevoel die Bybel is boring, maar hier's die volgende ding. As jy hierdie woord van God oopmaak, wat 'n tweesnydende swaard is wat lewend is en wat kragtig is, wat sny deur sin gees en siel en murg en been. As jy hierdie woord van God oopmaak en daar gebeur niks hier binne in jou hart nie, dan is daar iets fout. Nie by die woord nie, by jou. En dan is dit ongelooflik belangrik vir jou om seker te maak dat jy regmaak wat met wat ook al fout is. Maar die beste plek om te begin is om die volgende te kan bid: Here, Maak my verstand oop sodat ek die woord van God kan verstaan. Dis 'n gebed wat jy moet bid. Bid dat die Here jou sal help daarmee. Maar die grootste fout wat ons as gelowiges kan maak is om te dink dat Christus aan 'n kruis gesterf het sodat ons in 'n verhouding kan staan met 'n boek. Hulle gehoor wat sê ek? Die grootste fout wat ons as gelowiges kan maak is om te dink dat Jesus Christus aan die kruis gesterf het sodat ons in 'n verhouding kan staan met 'n boek met die Bybel. Dit is nie hoekom Jesus aan die kruis gesterf het nie. Jesus het aan die kruis gesterf sodat jy 'n verhouding kan staan met hom. Dis hoekom hy aan die kruis gesterf het. En hierdie woord van God wat kragtig is, wat lewendig is, wat hy selfs bo homself stel is ongelooflik belangrik in ons lewens en ons moet daarmee tyd spandeer, maar kan ek vir jou sê dat hierdie woord 'n uitnodiging vir jou tot die persoon wat agter die woord is. Onthou julle die tye wat daar nog briewe geskryf was? Van julle het nog briewe geskryf. Ek weet nie eers of die jong mense weet wat dit is, hoe om 'n brief te skryf. Maar ek onthou as toe ons op skool was en ons was verlief gewees, man, dan het ons briefies geskryf. Ek uh, Nou nou, dit dink ek aan, dit dink ek, "Sjoe, dit was eintlik baie wow, weird, maar ek het 'n boks gehad waaraan al hierdie briewe gekom het." Dis dis hoe wynak was op skool, dis hoe proudful ek was, ja. Um ek het issues gehad, dit is net so. Maar ek het 'n boks gehad waaraan elke keer as 'n girl vir my 'n brief geskryf het, dat ek dit binne in daai bokse ge gegooi. En daai boks was vol gewees. Net so by the way, sê ek nou maar net. Maar ek onthou elke keer as jy daai brief oopmaak en jy lees daai brief is daai woorde is amazing en daai woorde maak dat daar iets gebeur hier binne in jou. Maar jy het nooit net gestop by daai brief nie. Het jy? Was daai brief nie eintlik maar net 'n uitnodiging gewees deur die persoon wat agter die brief is nie? Was nie jy nie net dit 'n uitnodiging gewees deur die persoon wat vir jou die brief geskryf het nie? Die manne wat op die grens was, hulle is altyd dalk 'n bietjie meer kan vertel. En elke keer wanneer jy jou brief gekry het van Vrou Liefie af of jou Meisy daai tyd, hoe jy begeer te gehad het om by haar te wees. Kan nie wag om op pas te gaan nie want jy wil haar weer gaan ontmoet, jy wil haar by haar wees. Jy het nie op pas gegaan sodat jy kan gaan tyd spandeer met die brief wat sy geskryf het nie. Na? Jy het op pas gegaan sodat jy kan met haar gaan tyd spandeer. Nou hoekom is gelowiges so dat hulle dink dat hierdie woord van God is alwaar vir ons wil gelewe, dis alwaar vir ons verhouding staan? Die woord van God is net uitnodiging. Hier is iemand anders agter hierdie letters, julle? En daai persoon het 'n uitnodiging vir elke een van ons wat in hierdie plek is dat ons in verhouding met hom kan staan. God praat met elke een van ons. En kan ek vir julle die volgende sê en hierdie gaan jou dalk skok? Dat God praat met elke een van ons buite sy woord ook. Die belangrikste ding wat ons net moet besef is die volgende: dat God nooit, hoor mooi wat ek sê, nooit enige iets kontrasterend sal sê teenoor sy woord nê wanneer hy besig is met jou te gesels nê nooit so hierdie is ons maatstaf hierdie wys ons sy hart hierdie wys ons hoe hy met ons sal praat wat hy met ons sal deel maar daar's 'n verhouding wat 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 hy wil wakker maak wat hy wil kweek met elke een van ons ek hoop dat elke een van julle wat in hierdie plek is in 'n verhouding is met die Here dat jy sy stem hoor. En ek hoop dat elke een van julle wat aan hierdie plek is en wat luister op Facebook, ek hoop dat jy 'n woord het, 'n belofte het waaraan jy vashou. Iets wat God oor jou gespreek het. En ek praat nie van Jeremia 29 vers 11 nie. Goeie genigtig, ek dink dit is 90% van gelowiges se skrifvers daai. Nee, is my skrifvers daai, Jeremia 29 vers 11. My ba, dis die Here wat dit vir my gesê. Ja, hy het dit oor ons almal gesê. Maar het julle geweet? Hy het gesê dat ek weet wat die planne is wat ek oor jou het en net daarna as jy die hoofstuk gaan klaar lees, het hy gesê ek gaan hierdie planne oor 70 jaar laat gebeur. O oh, nee, ek wil nou nie meer daai woorde nee. hê <laughs> nie. Daai woord maak nou nie meer lekker sin nie. So belangrik is dit vir ons om woord in konteks te lees, maar ons hou van die van die lekker nuggets, ou oh maat. <laughs> ons hou van daai feel good versies want dit goed dit laat ons net goed voel dis so lekker om te luister na al daai goedjies. En God wil iets persoonliks vir jou kom sê. Daar's 'n persoonlike woord wat God oor jou wil spreek waaraan jy kan vashou. Want weet jy wat? Die oomblik wanneer God iets oor jou spreek, kan ek jou beloof, gaan daar iets gebeur wat kontrasterend gaan wees wat teenoor hierdie ding gaan kom en dan gaan jy daai woorde van God nodig hê om aan hom vas te kan hou. Jesus hier, hy's bou op op die rots. Nou vandag wil ek so 'n bietjie gesels oor partnering with the promise giver. Daar's net een beloftegewer. Daar's net een promise giver en dit is God. Ehm um, ander mense kan beloftes maak en hulle kan beloftes breek. God kan nie 'n belofte breek nie. So ek hou van sy beloftes en ek hou daarvan wanneer hy spreek en beloftes oor my spreek. En vandag gaan dit daaroor om te kan partner met dit wat hy gesê het want ek weet al en en hier's dalk van julle hier in in hierdie gemeente wat vandag hierso sit wat kan praat en kan getuig van 'n woord wat oor jou gespreek is wat nog nie in vervulling gekom het nie ek is so iemand daar's woord en daar's belofte wat oor my gespreek is wat wat nog nie in vervulling gekom het nie en vir party van ons is dit 'n ding naby aan ons harte en vir party van ons is dit iets wat genien emosioneel is. As jy dink aan waar jy is en waar jy was en waar jy nou al is en as jy dink aan hoe ver jy nou al getravel het met hierdie woord en dit is nog steeds nie daar nie en hoeveel keer daar al reminders en die Here jou kom reminded en jy die Here gaan reminded soos wat ag Jesaja 62 sê dat ons die Here moet herinner aan sy beloftes. Kan dit vir van ons emosioneel raak wanneer ons begesels oor hierdie beloftes en hierdie woord? Maak dit al soveel keer gesien dat in Christene, in gelowiges se lewens word dit so gebeur dat beloftes uitgestel word. Dink jy lê jy ook al 'n preek gehoor oor God se Kairos tyd oor sy nou tyd? Daar's 'n daar's 'n nou tyd vir 'n woord om in vervulling te kom, vir 'n woord om in deurbraak te kom. En as ons nie op 'n plek is waar ons met hom 'n partner nie, in 'n vennootskap is nie, dan kan ons dit uitstel. Jy sal sien soos wat ek gaan preek, sal jy dit dalk bietjie beter verstaan. As 'n mens Mattheus 13 lees, dan sien 'n mens die gelykenis van die saajer en um, terwyl 'n mens stilstaan by die gelykenis van die saajer, dan sien 'n mens dat daar dat Jesus praat van van vier tipe saad wat gesaai word op vier tipes grond. Dieselfde saad wat gesaai word, maar op vier verskillende gronde. Um, en dan kom vertel hy hoe hierdie saad gesteel word en wanneer hierdie saad vrug dra. Nou hierdie is wat ons moet verstaan. Jesaja 55 vers 11 sê dat elke woord wat gespreek word, elke, elke woord wat God spreek sal in vervulling kom. It will not return void unto me, sê die Here in in Jesaja 55 vers 11. Maar jy geweet dat dit moontlik is vir die duiwel om 'n woord te steel by jou? As jy die gelykenis van die saaier lees, dan kan jy dit daar verstaan. Dit is wat Jesus hier verduidelik dat die oomblik wanneer 'n woord gesaai word, is daar drie geleenthede wat hierdie woord nie gaan vrug dra nie en een geleentheid waar hierdie woord gaan vrug dra. Dis dis moontlik vir 'n woord wat oor jou gespreek is, wat vir jou gegee is om nie vrug te dra nie. Hy gebruik hy gepraat oor vier tipes grond. Hy sê die eerste, eerste saad het langs die pad geval en die foools het dit geëet. En dan verduidelik hy dat dit is mense wat nie die woord verstaan het nie. Jy het 'n woord gekry maar jy die woord nie verstaan nie en omdat jy die woord nie verstaan het nie, het die foools dit kom opeet. En dan gaan gaan gesels hy, hy verduidelik wat die foools is. Die foools is simbolies van bose geeste, van die bose. Met ander woorde, die, die duiwel en sy maatjies wil jou woord kom steel. Die bose roof dit. Die tweede gedeelte praat hy van rotsagtige geplekke, ge rotsagtige gedeeltes. En dan verduidelik hy dat dat hierdie mense is wat geen diepte het in hulself nie. En omdat hulle nie diepte het in hulself nie, vrek die saad. Hy sê dan verder wanneer hy dit verduidelik, dan sê hy hierdie mense het geen wortel nie. Maar hoor wat sê hy in vers 21 ek hou van wat die engels sê, want die afrikaans sê dit nie heeltemal so nie. Die engel sê dit when tribulation or persecution arises. Het jy hulle gehoor wat sê dit? When, né? Nee, nie if nie, maar when. Wie sê enige pastoor wat vir jou sê dat jy stormvry deur die lewe gaan gaan, moenie na hom luister nie. Dis nie wat die woord van God sê nie. When tribulation and persecution comes. Hoor wat sê hy? Sorry dat ek hom weer lees. When tribulation and persecutions arises, worry because of the word. Hoekom gaan jy deur tribulation, hoekom gaan jy deur persecution as gevolg van die woord? Immediately he stumbles. Immediately he stumbles. Wat sê hy? Ek het 'n woord ontvang, maar as gevolg van die druk wat daar is, as gevolg van die teenkanting wat daar wat daar is, is dit vir my te oorweldigend. Ek kan nie kom bid tot dit nie. Ek kan nie leef tot dit nie. Ek wil dit nie hê nie. Kom ons los dit eerder. Gaan my eie planne maak. So wat hy sê. Praat van 'n derde geval sê hy hierdie saad het tussen dorings geval. Jy weet dorings is 'n uh, is vrug van 'n ander saad. Dit dorg net 'n mooi vrug nie. Maar dorings is as gevolg van ander saad wat gesaai is. So daar het 'n woord gekom. Is oor jou gespreek, 'n woord gekom en nou ons al dorings wat hierdie woord smoor ander saad wat gesaai is met ander woorde jy het woord gekry maar jou omstandighede was anders jy het woord gekry maar maar jou belewing was anders en as gevolg van jou omstandighede wat anders was en as gevolg van jou belewing wat anders was kom dit en dit smoor die woord wat gespreek is o oh, ek het al soveel keer met mense gesels oor its wat God gesê het en dan sê hulle vir my nee maar maar my belewing oor dit was anders. En ek kan vir jou sê dat as dit jou woorde is, dan is dit is dit 'n teken van afgoderary. Dat jou belewing bo die woord van God geplaas word. Jy kan nie laat jou belewing bo God se woord geplaas word nie want God se woord word selfs bo God geplaas en as God se woord iets sê en jou belewing is anders of jou omstandighede is anders, dan beteken dit nie dat die woord nie die waarheid was nie. Maar dit beteken dat daar soveel ander saad is, soveel ander dinge waarna jy dink, soveel ander goeders wat teen dit kom, wat kontrasterend is teenoor daardie saad, dat dit dit oorweldig. Maar dan sê hy die laaste eene, daar's goeie grond. En op daardie goeie grond was daar vrug. En Jesus verduidelik dit hy sê dis mense wat die woord hoor en verstaan en dan vrug dra. It's amazing. Hoor gou hier. Hulle hoor die woord. Hulle verstaan die woord. En dan is daar vrug. In uh, 'n 'n ander gedeelte in 1 Timoteus 1:18 is al 'n gedeelte waar ek gepreek het hierso in in ons familie. 'n se gedeelte waar Paulus kom en Timoteus herinner aan die profetiese woord wat oor hom gespreek is. Ek ek lees dit vir julle in die Engels. Hy sê this charge I commit to you, son Timothy. Onthou nou Timoteus was nie sy regte seun hier, dit was sy geestelike seun. This charge I commit to you, son Timothy, according to the prophecies previously made concerning you. As gevolg van die profetiese woord wat in vorige tyd oor jou gespreek is, that by them deur die woord you may wage the good warfare so kan ek net so bietjie konteks gee of bietjie verduidelik die woord wage that by them you may wage die woord wage is die Griekse woord stratioumai en dit beteken to serve in a military campaign so jy krye woord van god en hierdie woord van god moet maak dat jy in 'n in 'n military campaign is jy's jy's in 'n oorlog in hoor ons dit met hierdie woord that by that by them you may wage the good warfare die woord warfare is die woord strateia wat beteken military service weet jy wat gebeur die oomblik wanneer 'n woord oor jou gespreek word wanneer jy 'n woord kry van God af wanneer 'n woord oor jou gesp, ge, gegee is of wanneer iemand vir jou profetiese woord gee hoe ook al God met jou kom spreek daar's meer as 11 12 13 maniere hoe God met jou kan praat hoe ek al God met jou kon praat. Die oomblik as daar 'n woord is, beter jy weet dat daar teenkanting gaan kom met die Here die woord. Maar hier's die amazing ding. Al kom daar teenkanting is die woord juis wat die deurbraak vir jou bring. Al kom daar teen, teenkanting teen hierdie woord is die woord juis waarna jy jouself herinner wanneer jy in hierdie teenkanting is. Maar o, oh, ons as gelowiges Like ons lazy boys. Ons like dit om oor te gee dat die Here 'n ding sal doen. Ons like dit om om oor te gee dat dat ons ons het nie 'n verantwoordelikheid nie. Nee, ons is los van dit af. God sê mos, elke woord wat hy spreek sal in vervulling kom. Dit sal nie leeg terugkeer nie. God sê dit mos. So ek is vry. Nee, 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 nee. Jy's nie geroep tot complacency nie, jy's nie geroep tot 'n lazy boy nie, jy's nie geroep om net te sit en niks te doen nie. Het jy geweet dat jy geroep is om in vernootskap te tree saam met God, saam met dit wat hy oor jou gespreek het? Dis jy's hoekom Paulus vir Timoteus hier sê, Timoteus, ons het oor jou gespreek, maar nou beter jy jou kant bring. Maar gee jou die volgende scenario. Helemaal hierdie is nie wat God sê nie, ek skep 'n scenario. Hoekom dan sit sonder werk? En die Here sê vir my Ek moet vir hom dan sê, om dan, ek voel die Here sê dat die werk is om die draai. Die Here gaan vir jou 'n deur oopmaak. Hou vas, hou vas aan die woord. Nou vat hom dan hier die woord. Môre sit hy by die huis, sit by die huis en sjo, Here, hy, hy het nou gesê gaan 'n woord kry. Nou sit hy in wagheid by die huis totdat hy uh, werk kry. Want die Here het ons nou gesê, as dit, doen dit werk? Dink julle hy gaan werk kry? Seker moontlik. God is die God van die onmoontlike gaan seker wees iemand gaan miraculously sy nommer intik en hom bel en sê hey ek weet nie wie jy is nie maar ek dink ek moet jou 'n werk gee. Of dink julle dat hy sy CV moet gaan uitstuur en plekke moet gaan sien en die volgende gebed hê. He, Here dankie dat U dit oor my gespreek het. En nou uit gehoorsaamheid gaan ek en ek gaan sien mense en ek deel my CV's by plekke uit en hierdie is my gebed Here as gevolg van die woorde wat U oor my gespreek het gee my asseblief guns maak U asseblief vir my deure oop en gee vir my wysheid om te wys waar U wil hê ek moet werk want het jy geweet die duiwel kan ook 'n deur oop maak ek het gister op pas, pastoor by my oh, ek weet nie of ek dit nou moet sê nie ek het dit nou klaar begin sê ek het gister op pastoor by my gehad wat vir my hom sê dat hy spyt oor die keuse wat hy gemaak het. Hy het gevoel die Here het vir hom gesê hy moet dit doen en nou is hy spyt. Jy beter weet wat God sê. Jy moenie dink God sê dit nie. Jy moet weet wat God sê. Ons sien 'n amazing gedeelte in Handelinge. Um die Here het hierdie vir my gewys. Ek skuldig dit voel of ek dalk met 'n draai kom, maar ek hoop julle bly by my. Hier het so rukkie van terug met my gewys toe ons by Kinderstone bedien het oor hemelvaart. Toe as ek bietjie gepreek oor oor ehm um, handelinge en die hele ehm um, wegvaart van Jesus, die, die hele hemelvaart van Jesus. En in dit kom wys die Here vir my 'n paar goedjies en ek wil dit graag met julle deel vandag. Veral as julle nie daar was daai dag nie. En in Handelinge 1:4 kom Jesus en en hy sê die volgende. Ehm um, Ofsie dit die woord sê die volgende en en toe hy nog met hulle saam was, dis nou Jesus is nou nog saam met die disippels, het hy hulle beveel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader wat julle het hy gesê van my gehoor het. Gekky okay, so hoor net gou hier. Daar's 'n belofte wat Jesus vir sy disippels gee wat van die Vader afkom, maar Jesus het dit die belofte vir hulle gegee. Ek kom van die Vader af, maar Jesus gee die belofte. En hierdie is die belofte. Julle moet in Jerusalem gaan wag want daar gaan julle die gawe van die Heilige Gees ontvang. Daar gaan julle die belofte ontvang. So gaan wag en gaan kry die belofte. Okay, wat het Jesus gesê? Gaan na Jerusalem toe, wag vir die belofte, nê? Nee? Goe toe gaan die die disippels. Die woord van God sê dit was 'n Sabbatdag reis, dis omtrent so 3 uh, kwart myl volgens die woord. Dit is so 3 so kwart myl van die bokkamer af en hulle kom by die bokkamer aan en vers 14 sê hoe het hulle gewag? Ek wil julle lees hoe het hulle gewag? Hierdie is hoe hulle gewag het. En almal het een dragtig sê vir die maand lank sou een dragtig volhard in gebed en smeking. Saam met 'n aantal vroue en Maria die moeder van Jesus en met sy broers. Daar kan ek ook iets breek, maar daar's nie 'n tyd vir dit nie. Maar hoor jy. Jesus sê vir hulle in vers 4: "Gaan na Jeruselem toe en gaan wag." Die gawe wat ek vir jou gaan gee. Hoe wag hulle? Hulle wag, nie soos wat 95% van Christene van vandag se tyd wag nie. 95% van Christene in vandag se tyd sou hoe gaan wag het? Sou daar gaan sit het. Here het gesê ons moet hier sit en wag. So, Petrus, hoeveel fases jy gevang destoe? Gan dit goed. Okay, lekker. Ja, ons wag. Weet nie hoe lank ons gaan moet wag nie, want die Here het nie gesê nie, maar ons moet nou wag. Dis hoe 95% van Christene sal wag. Maar jy weet die disippels sta baie tyd so met Jesus en hulle sien iets by Jesus, want wie het hulle geleer om te bid? Jesus. En hy het dit vir hulle gemoduleer ook. En ons sien ewe skielik dat hierdie disipels anders wag as wat ons dink 'n mens moet wag. Hoe wag hulle? Hulle wag eendragtig saam. Onthou nou die toukie wat by jou is. Hulle sorry, hy's nog nie by hulle nie. Ek hoop hy's op pad. Waar trek hy? Daar's hy, hy's op pad en dit lyk of al genoeg tou gaan wees. Hulle wag eendragtig saam, eenheid. En hulle spandeer tyd in gebed en in smeking. Gebed en in smeking. Is dit nie vir jou amazing dat hulle God moet smeek vir die woord wat hy nou net gespreek het nie? Hallo? Hy het mos gesê, so dit gaan mos nou gebeur. Hoekom smeek hulle hom? Jy sien wat hulle het iets verstaan. Want hulle verstaan dat die oomblik wanneer haar woord gespreek is, kom daar iets anders wat hierdie woord wil steel. Daarna as by Daniël is, ons dan sal julle bietjie meer sien ook. Daar's 'n oorlog waarvan ons nie weet nie. Ou wil sê ons stryd is nie teen vlees en bloed nie maar teen geeste bose magte owerhede in die lig. Dis teen disteen wie ons stryd is. Daar's 'n stryd wat ons nie sien nie. Daar's 'n stryd waarvan ons nie weet nie. En hierdie disippels weet, God het 'n plan. Hy het 'n woord gespreek. Hy wil vir ons die Heilige Gees gee, maar die duiwel gaan nie wil dat hierdie Heilige Gees kom nie. So hulle is op 'n plek waar hulle vir 10 dae en hulle het nie geweet dit gaan vir 10 dae wees nie, maar vir 10 dae is hulle eendragtig in 'n plek en hulle is besig om te bid en om te smeek dat hulle verstaan dat as hulle nie met die Here gaan paater nie, as hulle nie in vernootskap gaan wees met hierdie woord wat gespreek is nie, dan gaan hierdie woord of uitgestel word of hierdie woord gaan gesteel word. Nou ons het nodig om van ons kant af in vernootskap te wees. Ons het nodig om van ons kant af te bid. So amazing dat as jy gaan kyk na die betekenisse van die woord bet. Kom ek begin eers by smeking. Die woord smeking, se Griekse woord is die woord deisis en dit beteken om 'n petisie op te trek. How amazing is that? Dit beteken om 'n petisie op te trek. Weet julle hoe werk 'n petisie? Petisie werk soos die volgende. Ek skryf 'n petisie. Daar's iets wat ons wil vat na die munisipaliteit toe en ek sê vir julle, hoeveel as julle handtekeninge gaan gee, dan beteken dit dat ons 'n meerderheid het. Ons kan dit vir hulle vat en as die oomblik as ons 'n meerderheid het, dan gaan die oトoriteit dalk na ons wil luister. In die gees is hulle besig om petisie op te stel sodat die autoriteit wat hierdie woord gespreek is dat hulle hierdie petisie kan vat en te kan sê Here hier is ons ons is 120 in die bokkamer en ons stem saam met dit wat u sê hier is ons petisie op die aarde u is besig in die hemel met iets u moet vir ons uit die hemel uit die Heilige Gees stuur hier. hier is ons petisie op die aarde ons is besig om te smeek dis wat besig is om te gebeur hier die woord gebed. Dit is die Griekse woord pros prosieuge, prosieuge, pros prosieuge. Ek is nie Grieks nie, so ek probeer my bes. Prosieuge of prosieuge. En dit beteken gebed. Dit beteken 'n spesifieke gebed deur aanbidding. Is dit nie awesome nie? Deur aanbidding is hulle besig om te bid. Staan julle nou hoekom ons nie net die woorde sing nie? Hoekom ons ook geleentheid gee waar ons bid en en worship en 'n nuwe lied sing? Ons is besig eintlik met gebed. Ons is eintlik besig om met die Here te praat. Kom maar om langs toe die kort te maak. Julle weet wat hier gebeur nê. Nee, ek wil eintlik nou aangaan in vers hoofstuk 2 vers 1. Sona en toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig bymekaar in New King James version sê dit die volgende when the day of pentecost had fully come they were all with one accord in one place nou hierdie is hoekom jy 'n toukie het by jou hy's amper al deur almal hierdie is hoekom jy 'n toukie het by jou het hy al iewers gebreek sjoe jy lê doen goed well done mag ons hart as 'n familie wees om ons eenheid ook so te beskerm sodra jy hierdie tou beskerm het wat nou hier omgegaan het. Want eenheid is ongelooflik belangrik. Het jy gesien dat eenheid gemaak het dat God 'n blessing uitgestuur het? Eenheid het gemaak dat die Here hulle geantwoord het. In vers hoofstuk 2 vers 1 en hulle was almal eendragtig saam. Engelse vertaling sê and they were all together with one accord. Nou ek weet hierdie is nie wat accord beteken nie, maar Hierdie is die prentjie wat ek gesien het. Ons is ons Afrikaanse mense, ons kan in Engels maak soos wat ons dit verstaan. Dis <laughs> nie die waarheid nie. Hierdie is die prentjie wat ek gesien het. Terwyl ek hierdie lees, is hierdie regtig dis die prentjie wat ek sien. Ek sien hoe daar 'n koorde is van daardie bokamer af na die hemele toe, waartoe Jesus gegaan het. En soos wat hulle besig is in gebed en in smeeking hoe al 120 wat in die boer trek is letterlik in one accord trek aan dieselfde touetjie want hulle bid vir dieselfde ding hulle is honger vir dieselfde ding waarvan hulle honger honger vir dit wat Jesus gesê het en as gevolg van die feit dat hulle honger is vir dit bid hulle is hulle eendragtig saam oor dieselfde ding daar's 'n touetjie vandag is daar 'n touetjie hier deur die kerk ek gaan my preek vooruit We leef ons soms met my bly na Daniel toe. In Daniel 9 en in Daniel 10. Hulle gou vir ons ietsie wys. Dis amper klaar. Wees geduldig met my, hierdie is belangrik. Ek het onlangs die boek van Dawid glo my met my nie stenig nie, maar vir die eerste keer deurgelees. Daniel skies nie Dawid nie. Daniel. Ek het die boek van Dawid um nog aan herrens gekry nê so ek het hom ook nog die deur gelees nê. <laughs> Sou ek het die boek van Daniel vir die eerste keer deur gelees. Ek het al baie keer na dit gaan blaai en hoofstukke daar gelees maar nog nooit gelees van voor tot agter nê. Terwyl ek dit deur lees het ek soveel meer begin verstaan rondom wat in die geesesriem aangaan en wat gebeur en in intersesie en ek wil elke intercessor, elke bidder in ons gemeente aanroep om Daniel te gaan lees. Daar's goed wat die Here vir jou gaan wys wat net amazing is. En daar's dalk goeters waar ek sal gaan sal preek daaroor, maar nie vandag nie. Maar in Daniel 9 sien ons, ehm, um, lees saam so met my vers 2. Daniel 9 vers 2, lees saam so met my. In die eerste jaar van sy regering het ek Daniel in die boeke gemaak dat die getal jare waaroor die woord van die Here tot die profeet Jeremia gekom het met betrekking tot die pynhoope van Jeruselem 70 volle jare was. Vers 3. En ek het my aangesig tot die Here God gerig om met vas en in roukleed en as my aangebede en smeking te wy. Gebed en smekinge te wy. Kyk, kom ek verduidelik gou vir julle wat hier gebeur. So in die jaar van Kores, sê die Afrikaanse Bybel, die Engelse ver vertaling sê Cyrus, toe hy koning is oor hulle almal, toe gaan Daniël en en Daniël spandeer tyd in die boeke. Met andere woorde, in dit wat geskryf was, alles wat geskryf was in die tye van Moses regdeur met dit wat geskryf was met die profete. En hy kom op die boek van Jeremia af. Hy kom af op dit wat Jeremia geskryf het. En en terwyl hy dit lees, sien hy die volgende. Hy sien dat daar 'n profesie is wat die Here vir Jeremia gegee het, waarin hierdie profesie sê dat oor 70 jaar gaan die Israeliete uit ballingskap uit terugkeer na die land toe. Nou hierdie is Daniël se reaksie op dit. Vers 3. En toe ek dit gelees het, het ek in vas en in roukleed en in as my met gebed en smekinge tot die Here se aangesig gedraai. Is dit nie amazing nie? Hoe mooi is hierdie? Daniel lees hierdie en Daniel kom agter, maar luister hierdie, hierdie wat Jeremia geprofeteer het is amper 70 jaar terug. Met ander woorde, ons is nou in die tyd wat hierdie woord in vervulling moet kom. En as jy 'n studie gaan doen, dan sal jy sien dat hierdie woord wat Jeremia gepreek het gegee het gegeet, is te doen met Ezra en Nehemia en hoe die volk daar teruggekom het en hoe hulle die mure herstel het en hoe hulle weer die tempel gebou het. Dit is alles te doen met daai profetiese woord. En Daniël is op 'n plek waar hy as intercessor intree. Hy sien die woord, maar hy tree in deur vas, deur gebed, deur smeekinge. Dit is eintlik so amazing. Kan ek net gou vir jou sê, die woord smeekinge in die Hebreëse woord is die woord Tefila en dit beteken gebed deur musiek. Kan ek vir jou vandag sê, daar's 'n krag wanneer 'n mens besig is met gebed en musiek wat ons dalk nie verstaan nie. Want twee keer in die Nuwe Testament en in die Ou Testament praat hy van gebed en hy vergelyk dit met soms met musiek. Ons het musiek nodig. Ons het nodig dat daar er 'n leviete is in ons gemeente. Ons het nodig dat die leviete opstaan in ons gemeente. Want Daniël is op 'n plek waar hy besef hierdie is wat God gespreek het. En ten spyte daarvan los hy dit nie. Hy los dit nie net dat dit in vervulling kom nie, hy los dit nie net dat dit gebeur nie. Daar staan iets in Daniël se hart op waar hy die volgende besef dat die Jeremia die profeet het hierdie gespreek, dis nou al amper 70 jaar. My verantwoordelikheid is om in te tree sodat hierdie woord in vervulling sal kom. Dis my verantwoordelikheid as Daniël. Ek moet intree. Hierdie belofte moet in vervulling kom. Die grootste rede hoekom gelowiges so se woorde, se woord se beloftes, se profetiese woord nie in vervulling kom nie, uitgestel word is as gevolg van die feit dat 90% van hulle dalk nog meer nie in verhoudenskap is met gebed en die woord nie. Jy het nodig om dit wat God oor jou gespreek het, na jou gebedskamer toe te vat. Jy het nodig om in vernootskap saam met hom te wees en in te tree en soos wat Jesaja 62 sê om hom te herinner om hom nie te laat gaan nie sodat hy jou nie sal laat gaan nie. So wat die woord sê. So amazing as jy gaan verder lees van vers 4 af dan sien jy sy gebed. En dan sien jy hoe hy bid. Intercessors gaan lees dit sodat jy kan sien hoe hy intree. Daniël bid die volgende hy sê Here vergewe ons vir ons sondes. As jy as 'n intercessor bid, Here vergewe hulle vir hulle sondes, stof uit met jou hart. Dis ons sondes. Jy tree in. Laai daai las op jou. Gaan lees dit en dan sal jy sien dat in vers 21, Daniël 9 vers 21. Terwyl ek nog spreek in die gebed het die man Gabriel wat ek uitgeput van vermoeiens 'n vorige keer in die gesig gesien het na my gekom om te rend die tyd van die aanspysoffer. Is dit nie amazing nie? Dieselfde dag wat Daniel bid. Daniel het hier nie lank gevas nie. Hy het die woord gehoor. Die woord sê dat hy in vas, in roukleëten en in as en gebed en smeekinge die Here se aangesig gesoek het en hy het gebid. En dieselfde dag nog het Gabriel na hom toe gekom met 'n antwoord dieselfde dag. Kan ek vir jou sê dat daar's party kere wat jy met die Here gaan tyd spandeer en daar's party kere wat jy in gebed gaan wees wat die Here jou nog dieselfde dag gaan antwoord. Maar kan ek vir jou sê dat daar ander tye gaan wees wat die Here jou nie dieselfde dag gaan antwoord nie. Hoofstuk 10. In hoofstuk 10 vers 2, in daardie dae het ek Daniël 3 volle weke getreur. Smakkelike spesie het ek nie geëet. En vleis en wyn het nie in my mond gekom nie en ek het my glad nie gesalf nie tot dit 3 volle weke om was want hy's besig om te bid. Daai woord spes is die Hebreeuse woord legem en dit verwys eintlik na brood of na graan. So hy het nie brood geëet nie, hy het nie vleis geëet nie en hy het nie wyn gedrink nie. En dan staan staan ons vers 4 in op die 24ste dag van die eerste maand. So hoor hierso. Daniel begin bid. En hy begin vas. En hy vas vir 21 dae, maar in sy tyd van vas kom daar nie eens antwoord nie. Op die 24ste dag, die woord van God sê hy het 21 dae gevas. So op die 24ste dag, toe vas hy nie meer nie, toe kom daar antwoord vir hom. Toe kom daar vromdeurbrak. En as jy wil gaan lees, gaan lees asseblief vers 4 en vers 6 gaan tot vers 6 gaan lees dit want Daniël kry 'n visioen en hy kry gesig. En weet julle wat sien Daniël? Daniël sien die verheese Jesus. The resurrected Jesus, die verheese Jesus. Dieselfde gesig wat hy daar sien is die gesig wat Johannes vir ons in Openbaring 1 verduidelik. Dieselfde gesig. Nou net dit het my mind soom laat maak van diees het nog nie eens gekom nie. En hy sien hom klaar in sy opgestaane vorm. <laughs> dit was eintlik 'n baie goeie verduideliking vir dit. Ons het nie tyd vir dit nie, maar ek sal dit vir julle kan verduidelik. Maar nie nou nie. Koop my Coke, nooi my. Sy. Dan sien ons later, nadat hy hierdie gesig gesien het, sien ons dat daar 'n engel na hom toe kom. Want ons sien dat toe hy hierdie sien het hy geen krag. Lees gou saam met my vers 8. Toe ek alleen oorgebly het en hierdie groot gesig sien en geen krag het in my oorgebly nie en my gesonde kleer het aan my verander en verdwyn, het ek geen krag oorgehou nie. En ek het die geluid van sy woorde gehoor en toe ek die geluid van sy woorde hoor, het ek bewusteloos op my aangesig met my aangesig op die aarde geval. Of jy sê as jy hy encounter het met Jesus. Gaan jou liggaam dit nie kan hanteer nie hy gou reageer Daniël se liggaam. Hy het nie krag in hom nie. Sy kleur verander. Hy val soos wat Johannes ook soos 'n dooie mens by sy voete neergeval het. Dis hoekom daar nou eintlik veronderstel is om bevrees by ons te wees. Die vrees van God. Het jy hulle wie is hierdie God? Om te kan sien hoe heilig hy is en hoe ver ek kortval die oomblik wanneer hy voor my staan. En na dit sien ons dat daar 'n engel na hom toe kom en hom op die skouers raak en dat die engel vir hom met om begin praat en na die engel met van woord begin gee. Okay, wat is die slot die lotsom van dit wat ek vandag vir jou wil sê? Hierdie is wat ek vir jou wil sê. Hierdie was dalk om mondvol. Dalk het jy gevoel of ek rondspring. That there's method to the madness. God wil 'n verhouding met jou staan. Jesus Christus is die woord van God. Dis onnatuurlik vir Jesus om stil te bly. Jesus wil praat met jou die oomblik wanneer God kom en God vir jou 'n woord gee, die oomblik wanneer God kom en vir jou 'n belofte gee. As jy moet jou gebed wens dat daardie vir 'n belofte gaan vervulling sal kom. Wanneer dit God is, né? Praat nie van as iemand anders. Ek praat van God. Ek praat ook nie van as God deur iemand anders praat nie. Ek praat van as iemand verkeerdelik deur dieemosies met jou praat. So belangrik dat jy weet wanneer is dit God en wanneer is dit nie God nie. In die oomblik wanneer God met jou praat is dit jou verantwoordelikheid om te partner with the promise giver. Dit is jou verantwoordelikheid om in vennootskap in te tree met die een wat die woord gegee het om seker te maak dat hierdie woord in vervulling kom. Moenie as gevolg van die feit dat jy nie saam intree nie dat die neën vernootskap is met die woord nie maak dat hierdie woord uitgestel word Moe nie. Moenie toelaat dat die duiwel hierdie woord by jou kom steel nie. Dankie, oom. Want hy wil. What concerning the prophecy is previously spoken over you that by them you may wage the good warfare. Sodat wat ook al wil kom teen hierdie woord dat dit nie sou seë vier nie. Maar dat dit wat God gespreek het oor jou lewe in vervulling sal kom. Nou familie, hoekom bedien ek hierdie woord vandag? Twee redes. Die eerste rede is ek wil sien hoe God se beloftes oor jou in vervulling kom. Tweede rede is ons as 'n familie, want dis wat ons is. Ons is 'n familie. Ons as 'n familie het die verantwoordelikheid om in verhouding te tree saam met God se beloftes oor hierdie huis wat dit uitgespreek oor hierdie huis. Daar's twee bladsye daar agter op hy toonbank. Julle is welkom as julle wil sien wat is die beloftes wat God oor hierdie huis gespreek het. Gaan vat vir jou 'n bladsy daar en dan kan jy saam so met ons bid. Want God het beloftes oor hierdie huis gespreek. En vir geen oomblik sal ek op my lazy boy gaan sit en wag vir hierdie goed om in vervulling te kom nie. En vir geen oomblik verwag ek dat jy as familie op 'n lazy boy sit en wag vir hierdie woord om in vervulling te kom nie. So God het na nou my toe gekom en hy het met my gesels en hy het hierdie volgende op my hart gedruk. Hierdie is regtig wat ek ervaar die Here vir ons sê as 'n familie. Is Vader wil hê dat ons as 'n familie saam sal intree in vas en in gebed oor die beloftes wat hy gespreek het oor hierdie huis en terselfdertyd beloof ek julle sal ek intree vir die beloftes wat hy oor julle ook gespreek het. Dis wat ons wil doen. Nou terwyl ek met die Here oor praat, sê ek vir die Here, Jogg Here, want ek voel Vader sê vir ons ons moet 21 dae vas. En ek weet om 21 dae vol vol te vas. Ek ek het nog nooit so lank gevas nie. Die langste wat ek vol gevas het net water was 7 dae. Maar nog nie 21 dae nie. Dit is op 'n losie manier hoe 'n mens 'n hele gemeente inkry, ingekoop kry om 21 dae vol vas te doen nie. En die Here druk die Daniels vas op my op my hart en ek wil nou nie ingaan om dit te verduidelik en gesels oor die Daniels vas en al hierdie goeters nie want ons baie wat 'n mens daar oor kan sê. Maar ek wil die volgende sê. In Hoorsaker 10 vers 3 sê hy smaaklike spesie en hy praat van brood. Het ek nie geëet nie in vleis en wyn het ek nie in my mond gekom nie. So Dawid het vir 21 dae groente en vrugte en water gedrink. Groente en vrugte geëet en water gedrink. Dis wat hy gedoen het vir 21 dae. Hoe kom vas 'n mens? Daar's soveel verduideliking in dit. Maar ons kom ek sê die volgende. Om die to put away the, the desirable to find the one that we desire as ek het so kan sê om iets neer te kan lê wat 'n prys kos om iets neer te kan lê wat vir ons lekker is sodat ons agter die een kan kom wat groter is as dit Jesus die Vader hoekom vas ons vas sodat ons so onsself kan honger maak vir meer van hom Jy kan honger maak vir meer van die kos nie kan honger maak vir meer van hom wat gebeur as jy vas ek wil jou anders gaan kyk asseblief ons het so 3 uur terug het ek gepreek oor vas en dit is op YouTube gaan kyk bietjie daoor want ek verduidelik hoe ons as gees siel en liggaam geaffekteer word die oomblik wanneer ons in vas ingaan baie mense sal sê nee maar ons word nie meer geroep om te vas nie dan lees jy die verkeerde Bybel Jesus het gesê toe die fariseërs vir Jesus gevra het hoekom vas jou disippels nee toe sê Jesus vir hulle moet hulle vas terwyl die bruidegom by hulle is maar ek sê vir jou daar gaan 'n tyd wees daar gaan 'n tyd wees wat die bruidegom nie meer by hulle gaan wees nie en dan sal hulle vas vas is nog deel van wie ons is jy weet daar gebeur iets wanneer ons in aanbidding is praise and worship daar's 'n sekere sekere deurbraak in die gees wat gebeur die oomblik wanneer 'n mens sing wat ons nie sien nie en wat ons nie verstaan nie. En vas is ook so. Ons verstaan dit nie, ons sien dit nie, maar daar's 'n sekere deurbraak wat gebeur. En ek is honger vir die beloftes wat God gespreek het oor hierdie familie om in vervulling te kom. En ek is honger om die beloftes wat God oor jou gespreek het in vervulling te kom. En kan ek vir die volgende sê, ek is hongerder vir God se beloftes om in vervulling te kom as wat ek is vir 'n stuk stay. As wat ek is vir 'n koppie koffie is hongerder vir sy beloftes. En dit is hoekom ek vir 21 dae sal vas en net groente sal eet en net vrugtes sal eet en net water sal drink, want ek is hongerder vir die ander goeters. En ek wil 'n beroep doen op ons familie om saam met ons in hierdie vas in te gaan. Om saam die Here te vertrou. Ek het so duidelik gehoor dat die Here vir my sê dat in daardie dae, in die 21 dae, om al die ekstra kurrikulum, al die ekstra aktiwiteite wat op ons kalender is te staan, te stop en net te fokus op gebed en te vas. So hierdie is wat gaan gebeur. Ons groter werke konferensie is om die draai. Dit begin die 1 September. En ons gaan die vas laat ophou die dag voor die konferensie. So die dag van die dag voor die konferensie af terug beteken dat die vast gaan begin die 11de Augustus. Dis 'n Sondag. Daai lang naweek in Augustus. Daai 11de Augustus gaan die vast begin. Dit begin nie nou nie, want ons het nodig om ons mentaal hiervoor te berei. Om sonder koffie te wees. <laughs> begin nie nou nie want ek wil graag hê dat ons die hele gemeente ingekoop kry. Jy weet daar's mense wat skof te werk, daar's mense wat nie elke Sondag hier is nie en ons wil geleentheid kry om hierdie deur vir hulle deur te gee sodat ons almal kan kry om in te koop. Maar hier's die idee. Daar's 'n tou by jou. Daar's 'n tou by jou. Hier's die idee. Daar's beloftes wat God gespreek het. Daar's beloftes wat God oor jou gespreek het, daar's beloftes wat God oor hierdie gemeente gespreek het. En ek sien in my gees hoe ons as 'n familie in eenheid saam en ons moet die eenheid beskerm want kyk hoe dun is hierdie toutjie. Ons eenheid is kan net so verbreek word. Ons verneem vanoggend dood, ons hou nie van iemand nie, ons hou nie van daai ene nie, ons hou nie van hoe hierdie dinge gebeur het nie. Eenheid kan vinnig versteur word. Ons moet die eenheid beskerm. Ek sien nou ons as 'n familie vir 21 dae in hierdie vas ingaan en in gebed ingaan hoe en, en hoe ons letterlik as 'n familie in eenheid saamkom om tot dieselfde God soek begin trek aan dit wat God gespreek het. Dis wat ek sien. Dis hoekom daar 'n toukie by jou is, want hierdie is wat ek by jou wil pleit. Ek wil by jou pleit om saam met ons aan daai toukie te trek en saam die Here te vertrou vir hierdie beloftes om in vervulling te kom. So, ons los julle nie net om te sukkel nie. Dat eintlik moeite gedoen vir elke een van julle. Daar agter by die toonbank is blaadjies oor inligting vir die Daniëlsvas. Daai blaadjie verduidelik vir jou waaroor gaan die Daniëlsvas en hy verduidelik ook vir jou watse kosse jy mag eet. Die kosse wat jy nie mag eet nie, is nie daarop nie. So as dit nie daarop is nie, dan mag jy dit eet hie. OK? So alles wat alles wat daarin is is kosse wat jy mag eet. Alles wat daarin is is goederes wat jy mag drink. So asseblief, soos wat jy hulle uit is, ek gaan die mense vra, ehm um, as ons dalk die gasheer en gasvrou kan vra om die oomblik wanneer ons klaar is en verdaag om by die deure te staan met daai pamflette sodat ons daai goederes kan uitdeel. Dit is omtrent 10 bladsye lank en dan kan julle daar gaan kyk wat gaan ons eet, wat mag jy eet, wat wat jy mag en jy lê nie eet nie is nie daarop nou nie. Wat jy mag eet, wat jy mag drink en hoe dit werk en ons het ook vir julle vyf resepte daarin geskryf. Want mense kan eintlik lekker eet. As jy Daniël 1 gaan lees, dan sal jy sien dat hierdie is nie 'n dieet nie. Regtig. Moenie dink dat o, oh, lekker, ek gaan nou gewig verloor. Nee. Yeah. Dis nie waar dit gaan nie. As jy Daniël 1 gaan lees, dan sal jy sien dat Daniël in Daniël 1 dat hulle vir 10 dae net groente, net vrugte en net water ge, geëet en gedrink het. En toe hulle gekom het en hulle geëksamineer het, toe's hulle vetter as die ander mense. Ag nee, wat so domme was dit. <laughs> okay, maar dit hang nou obviously af hoeveel aardappels jy gaan eet en al hierdie goedjies. So bly maar weg van die styl af. Maar ek wil net sê hier is nie 'n dieet nie. Julle en ons gaan ook nie in, in hierdie ding in om maarte word of om met dieet op 'n dieet te gaan nie. Dit is nie die gedagte van dit nie. As jy dit reg gaan doen, gaan jy baie gesonder lewe, gaan jy gesond wees vir 'n tydperk. Ons het proteïene nodig met vleis. Ek dink ons moet die groter werkkonferensie afskop met 'n braai. 'n <laughs> goeie sacrifice wees. Maar asseblief. OK. So dis wat ek wou sê. Nou wil ek vir julle bid. Nou wil ek vir julle bid. Here daar is daar soveel krag in gebed. Daar's soveel goedders in gebed wat ons nog nie verstaan nie en wat ons nog nie beleef nie. Maar Here, ons kan vandag met vrymoedigheid na U toe kom en weet dat die oomblik wanneer ons bid, is daar 'n God, 'n lewende God wat homself Vader noem, wat hoor en luister na elke woord wat uit ons mond uitgaan. En Here, U weet van ons goed wat U spreek oor hierdie familie en oor elke een van hierdie familielede. Ons daar woorde en is daar beloftes. En ons wil in vernootskap kom met dit wat U sê. En Here, ek bid dat ons in hierdie tyd saam sal kan trek aan hierdie tou, hierdie geestelike tou om die beloftes, die goed wat U gespreek het om hierdie goeders in vervulling te sien kom in die naam van Jesus. Maak dit wakker oor ons lewens, Here. Maak gebed wakker oor ons lewens. Want ons weet dat ons geroep is om in verhouding te staan met U. Elke een van ons is geroep om te bid. Niemand van ons kan hier staan en sê ons moet nie bid nie. Ons almal moet bid. Vader, ek bid vir elke persoon se woord, se belofte. Vandag kom ons in die naam van Jesus en ons verklaar dat dit wat u gespreek het sal in vervulling kom. Ons kom herinner u aan dit wat u gesê het. Ons kom herinner u aan elke belofte en elke woord wat u gespreek het oor elke persoon in hierdie plek. Oor elke persoon, Here wat luister op Facebook. En dit wat u gespreek het oor hierdie gemeente. Ons herinner u daaraan en ons weet Here dat u nie 'n god is wat u sal leeg nie. So ons partner met u, ons stap in vernooskap met u en ons verklaar dat niks in die pad sal staan vir u woord om vir vervulling te kom nie. Dat geen ding wat homself op staan, geen ding wat homself in die pad wil gooi nie, geen ding wat wil kom en wil belemmer en wil kom steel, sal die reg hê om u woord te steel nie, om u woord te belemmer nie, om u woord te blok nie. Ons verklaar dat daar vryheid is oor hierdie woord en ons verklaar dat u woorde in vervulling sal kom in die naam van Jesus. Ek bid Here dat U vir ons die genade sal gee oor hierdie tydperk terwyl ons in hierdie vas ingaan. Geef ons die genade om te kan vas. Geef ons die genade om deur te druk. En Here om honger te wees vir meer van U en minder van onsself. In die naam van Jesus.